In die week se episode van True Crime South Africa, die Afrikaanse weergawe, vertel ek vir jou die ontstellende ware misdaadverhaal van 'n ma wat in April 2015 een middag na skool haar twee jong seuns, die een het nog doeke gedra, by die skool gaan oplaai het en in plaas daarvan om huis toe te ry, het sy na 'n ver afgeleë gebied in Hammanskraal in die noorde van Tshwane gery en haar twee seuns koelbloedig in die kar doodgeskiet. Hulle het uit 'n goeie familie uitgekom. Hulle was goed getroud, hulle was gelukkig, hulle het baie geld gehad. Hulle was besig om te bou aan hulle droomhuis, sy en haar man Maxwell. En dit was onverklaarbaar wat sy gedoen het. Wat sy toe in die hof gaan getuig het daarna, het 'n eerste van sy soort ooit hofsaak in Suid-Afrika afgeskop, waar Regitile Majani aangedui het dat sy gereken het die alledaagse pynpille wat sy gedrink het vir maagkrampe, vir migraine, vir erge kopseer, vir narigheid, haar gedryf het om haar kinders te vermoor. Gaan luister na hierdie week se episode. Dis op Jackpod by jacarandafm.com of waar jy ook al jou ander potgooi reekse kry.